van julle seker nou gesien het, my hare is weer donker. Nou, ek het 'n hele rukkie terug so 'n programmetjie gemaak oor ons almal het ons eie issues, so los mekaar se issues uit. So my hare is maar een van die goeters. Ek weet nie hoekom nie, ek ewe skielik dan voel ek, ag, ek is nou net lus om donker te wees, dan maak ek my hare donker. En dan voel ek weer, hoor jy nie, ek is lus om nou weer blond te gaan, dan maak ek my hare blond. En my dogter, sy sê, mommy, there's never a dull moment with you. So ek dit is maar net hoe ek is en wie ek is en wat ek is. En dit is vir my lekker. Ek voel, ek kyk na mense wat vir jare met dieselfde haarstyle loop en ek dink, joch, het jy nog nooit in jou lewe gewonder hoe sal ek lyk met lig of donker of net 'n bietjie boksie kleur of enigiets aan nie. So ek is net nie bang nie. Ek is nie bang om iets anders te probeer nie. Ek hou van verandering en dit is maar net wie en wat ek is. My hare was al die kleure, al die style, al die lengtes. En dit is vir my lekker om dit te kan doen en so ek doen dit omdat ek kan. Maar in elk geval, ek het in Januarie besluit om my hare weer donker te maak en ek weet nie, ek dink hierdie keer het ek dit te lank blond gedra. So ek sukkel om myself gewoon te raak aan die donker hare en nie net dit nie. My man verkies my hare blond. Hy sê nee, vir hom is die blond baie mooier. So ek het besluit dat ek nou al maar weer terug gaan blond toe. Maar nou moet julle weet, arme Sonja, my haarkapper, sy wil al weghardloop as ek hierdie moves maak. Want om hare lig en blond is nie goed vir jou hare in die eerste plek. Dit beskadig jou hare verskriklik. En so dit is nie, ek sal regtig nie sê, doen dit net vir die fun, tensy jy bereid is om jou hare maar so elke nou en dan 'n hele stuk van jou hare af te sny, want jou hare verniel definitief. Maar nou buiten dit, ek het toe vir Sonja gekry in die week, laas week, en sy sê toe vir my, luister die man, 'n kliënt van haar het al vertel van hierdie goedertjies, nê. Nou hierdie is Before Hair Color Removal, is die goedse naam. Nou dit is blykbaar beskikbaar by Clicks, maar ek het hierdie boksie by Dis-Chem gekry. En op die boksie wys hulle nou dat jy nou kastig van 'n baie baie donker hare na lig kan gaan deur hierdie goed op jou hare te sit. Nou ek moet sê, hierdie, ek het dit nou gelees en hulle reken dit beskadig nie jou hare nie, maar enige ding wat kleur uit jou hare uitstrip, moet jou hare in 'n mate beskadig. Daar is nie 'n manier dat dit nie jou hare kan beskadig nie. Maar dit werk blykbaar op een of ander chemiese manier en dit strip die haarkleur uit jou hare uit. Nou ek het gegaan en ek het hier in my nek 'n klein stukkie gedoen, so 'n paar dae gelede. Ek weet nou net nie eers meer waar die stukkie is nie, want soos julle kan sien, my hare, omdat dit highlight ingehaat het, hierdie streepies al oral weer begin deurslaan en begin, soos wat ek nou die kleur uit was, begin die highlights weer uitkom. En hierdie hare se kleur is 'n baie weird kleur nou, want ek het dit nou vir 'n hele rukkie nou nie gekleur nie, omdat ek al 'n rukkie nou besluit het ek wil dit nou weer lig maak. So my roots, die kleur kan julle sien is al 'n entjie uit, of die vorige highlights is al 'n hele entjie uit gegroei. En ek is baie, baie, baie grys hare. Ek gaan dit nie vir julle wys nie, maar ek het verskriklik baie grys hare. En dis nog 'n rede hoekom die blond eintlik vir my lekkerder en makliker werk, is dat mense sien hierdie grys hare so maklik as jy jou hare nou so blond maak. Maar glo my, hierso veral hierso om my ore, is ek baie grys. Maar langs die kort, ek gaan nou hierdie toets. Ek gaan nou dit op my hare sit. Ek wil nie my hare te veel beskadig nie, maar ek het in elk geval besluit dat as my hare te droog is na die highlights, gaan ek dit bietjie korter besny. Ek probeer dit weer in 'n bob kry, maar as dit moet, my hare groei gelukkig baie vinnig en ek moet sê maar so end afsny, dan gaan ek dit doen. Ek wil nie graag my hierdie lang stukkie voor korter hê nie, maar ek sal kyk wat dit doen aan my hare. Maar ek het besluit om dit op te neem. Vir die van julle wat dalk al gewonder het, werk hierdie goed en verniel dit jou hare en wat doen dit aan jou hare? Ek sal nou maar die proefkonyn vir julle wees, omdat daar nou hier en daar sulke mal mense soos ek op die aarde is. En ek gaan vir julle dit afneem en vir julle die before, hierdie is nou die before, en dan sal ek 'n after vir julle neem en
'n after videoetjie vir julle neem hoe dit lyk nadat ek hierdie opgesit het en dan gaan ek môreoggend na Sonja toe. Ek klaar my afspraak. En dan gaan ek laat sy op hierdie hare wat dan nou half gestrip is, gaan sy vir my highlights deurtrek op my hele kop en dan daar waar nie highlights is nie, gaan sy vir my ash brown kleur, haarkleur op my res van my hare sit. En dan sal ek vir julle die after weer kom 'n stukkie neem dat julle kan sien hoe dit uitgekom. So hier gaan ek. Ja, crazy. So wat jy nou doen is, as jy boksie oopmaak, dan het jy 3 botteltjies. Hierdie een is botteltjie B. Hierdie eenetjie is botteltjie A en hierdie is botteltjie C. Nou, jy gooi, jy maak hierdie ene, hierdie doppie oop. Dan gooi jy A, die inhoud van A in botteltjie B. So jy gooi hierdie hele botteltjie hier binne in en dan is jy veronderstel om hom vir 'n hele minuut te skud. So 60 seconds wat jy hom moet skud. Dat alles baie mooi meng. Dan sit jy nou hierdie op jou hare, soos wat jy gewone haarkleur op jou hare sal sit. Sekerlik sorg dat dit oral op jou hare eweveel en gelyk opgesit is. Hulle sê jy kan 'n borseltjie gebruik of jy kan dit net so met die nozzeltjie doen. Maar hierdie sit jy dan op jou hare en jy los dit vir 'n uur op jou hare. Dan nadat jy dit vir 'n uur op jou hare gelos het, dan spoel jy jou hare vir 5 minute af. En dan sit jy die helfte van hierdie op jou hare en jy los dit vir 'n minuut. Dan spoel jy weer jou hare vir 5 minute af. Sit die res van hierdie op jou hare, los dit weer vir 'n minuut en spoel dit af. En dan volgens hulle het jy dan baie ligter as wat jy voor die tyd was. Ek sal vir julle sê, vir julle wys hoeveel ligter ek wel dan na die tyd gaan wees. Net om vir julle te wys, ek het besluit ek gaan myne, ek het mos lank terug by die Chinese winkeltjie vir my hierdie gekoop vir ek dink R20. So ek het die inhoud van die botteltjie hier ingegooi en ek sit dit nou eerder met die kwassie aan want dit is net vir my makliker. Nou ek het sommer my hare in 'n pony vasgemaak, die wat ek nou nie wil doen nie. En ek het nou al 'n stukkie gedoen want ek kan dit nie regtig voor die kamera doen nie. Ek kan nie eintlik sien wat ek doen nie. So ek doen dit maar voor die spieël. Maar ek sorg maar net dat ek so oral ek voel so al waar ek smeer en wat ek doen hier agter. Maar maak maar net seker dat al jou hare nat is. Dan weet jy seker maar wat daar is op al jou hare van het gesmeer. So dis wat ek gebruik. My hele kop is nou vol. Ek kan voel dat al my hare is lekker nat en ek was nogal benoud en het gewonder of een boksie genoeg gaan wees, maar een boksie het definitief, my hare is nou nie te lank nie en een boksie was definitief genoeg. Al my hare is lekker nat en nou gaan ek dit vir 1 uur oplos en dan sal ek vir julle wys hoe lyk dit na die tyd. So jy gat ons, kom ons hoop die hare breek nie af nie. Een ding wat ek kan sê is gewoonlik, selfs as mens highlights, ek het al baie keer my hare self gehighlight en as jy highlights opsit en van hy daai bleach en goeders kom op jou vingers, dan begin jou vingers ongelooflik baie brand. Nou, ek het hierdie hand, het ek nie 'n handsknop gehad nie, ek het hom net nou opgesit omdat ek my hare bietjie net mooi wou vryf en ek het hom nog glad nie afgespoel nie, hy is ty. Ek het definitief nog baie van hierdie goeters in my aan my hande en my hande styf en my hande brand glad nie. Ewen waar daar dalk 'n stikkende plekkie of iets op my hande is, ek niks brand op my hand nie. En ek het dit nou die hele tyd wat ek dit opgesit het, het ek hierdie hand gebruik om nou so te maak en so aan. So ek weet nie, dit is vir my amper 'n goeie teken dat dit nie regtig 'n vreeslike groot chemiese en ek dink dis hoekom dit 'n uur vat. Want hy werk seker maar stadig en laat hy nou maar nie te erg op die hare is nie. Maar so my hande brand nie en my kopvel brand ook nog nie. So maar ek sal vir julle laat weet as ietsie begin erg brand en ek besluit om dit dalk voor die tyd af te spoel of iets. Maar ek gaan dit nou maar kyk of ek dit nou vir 'n uur op hierdie hare kan los. Hulle sê jy moet dit nie doen waar daar 'n windjie trek of dit baie koud is nie en eintlik is dit nou vandag nogal 'n koel dag.
Maar in hierdie vertrek is hier nou nie een windwaak nou gaan sit vir 'n uur nie. Jy kan een plastic sakkie ook oor jou kop trek. Maar ek gaan dit nou eerder nie doen nie. Ek gaan dit nou maar net so los en nou net vir 'n uur so sit en kyk wat gebeur. Dis 'n uur nou wat hierdie klere op, hierdie goed op my hare is. Ek moet sê, my kop het nie een keer regtig gebrand of iets nie. Hy het net soos, nou so klein bietjie begin juk. Voel ek wel om so bietjie krap. Maar ja, ek gaan dit nou afspoel. So dit is hoe dit lyk na 1 uur. En julle kan sien, dit is baie oranje, so jy moet definitief nie dink jy gaan dit net so kan los nie. Maar ek gaan dan nou môre dat Sonja vir my highlights in sit en ash brown kleur tussen die highlights. Dit is die eindresultaat van Color Before. Is amper een, weet nie wat noem jy dit, strawberry blond of ietsie. Of oranje, as jy wil. Nou, as ek sal, ek kan vir julle eerlikwaar sê, my hare voel nie gebreek nie, en toe ek het blaas, het dan nou nie hare die hele plek voel getrek nie. Maar ek kan voel dat ek het definitief iets op my hare gehad, en het die keer toe ek die Brazilian gedoen het, wat hulle ook reken nie jou hare beskadig nie, het my hare dieselfde gevoel gehad as dit. As jy kan definitief voel, ok, maar nou ja, ek meen dit is hier een proces en dalk sal dit klaar môre een bietjie beter voel. Maar dit is dan die kleur. Ek het gesê, daar is nie sommer een kans dat dit van donker na blond sal gaan nie. Ek het geweet dit gaan een type van een oranje kleur uitkom, omdat mens rooie pigment ook in jou hare het. So dit, en as jy nou ooit gewonder het, hoe sal jy lyk met strawberry blonde hare, dan kan jy die proces aanpak. Ek moet sê, ek voel nie te benauwd nie, want ek weet dat ek môre na Sonja toe gaan. En dan sal dit vir my so fix. Maar ja, dit is die kleur wat het uitgekom het. En ja, daar is nog, my hare was voor die tyd klaar droog, so ek sal nou nie sê, dat my hare nou nie blink oor hierdie nie. My hare het klaar nie rarig hoog geblink oor al die blond wat ek op my hare gehad het nie. So, maar dit is nou die eerste aftergedeelte. My hemp is lekker nat gewees nadat ek dit afgespoel het, want jy moet jou hare vir 5 minute afspoel. En glo my, nou 5 minute as jy met dalk in die stort spring, want om so onderste boe by die bad te staan was baie lang vir my gewees. So jy spoel het vir 5 minute, dan sit jy die helfte van hierdie boksie op jou hare, dan maak jy so amper so skuimerige story op jou kop. Dan moet jy dit vir 'n minuut op jou kop hou. En dan moet jy dit weer vir 5 minute afspoel, en heel tyd so met jou vingers deur die hare gaan, laat die kleur nou lyk my uitwas of wat ook al. En dan sit jy die ander helfte van hierdie borrelkie op, dan spoel jy dit net af, normaalweg net af, tot jy voel al die skuimerigheid is uit jou hare uit. En ek het so'n bietjie conditioner na die tyd opgesit, om net 'n gewone conditioner wat ek gehad het. Maar ek het een keer baie lang terug het ek my hare gekleur, toe het ek 'n medium brown gekoop, en toe ek dit opsit, toe kom my hare letterlik pik swart uit. Nou, ek moet sê, hierdie is vir my nogal regtig een oulike produk as so iets met jou gebeur. En, want as ek nou so ligbruin op my hare sit, dan sal ek seker dit sal reg uitkom. En so as jy so iets stupids aanjaag, of jy maak jou hare van blond af swart of bruin, donkerbruin of iets, en jy voel, hoor en jy, ek lyk verskriklik, dan ek sal sê dat jy dit kan probeer, maar maak dan net seker dat jy afspraak het by die haarkapper, want ek gaan definitief môre. Nou, ek weet nie, as ons nou gaan highlights trek op hierdie hare, is ek nie seker wat gaan oorblijf van dit nie. En so dalk gaan ek my hare moet korter sny. Maar, ek gaan definitief my hele kop dan nou vol highlights trek, en dan gaan ek die rest van die hare, wanneer my hare in die foils is, die highlights in die foils is, al die hare wat dan oorblij, gaan ons dan so ash brownerige kleur kleur, om dan so te sorg dat al die rooi, of soveel moontlik van die rooi dan uit my hare uitgaan. Maar ja, ek gaan dit vir julle wys, en dan kan julle self besluit
wat denk julle? Maar ek kan eerlijk word sê, my hare voel nie stikkend nie. Dit voel net, ek denk dit voel net wel een klein bietjie droër. Maar soos ek sê, my hare was klaar nie in een baie goeie kondisie voordat ek het opgesit het nie. Maar julle kan sien, daar trek nêrens hare as ek het trek nie. So dit is seker een goeie teken. Maar dit is hoe ek dan nou met hierdie haarstyl en hierdie kleur lyk. So, maar julle sal my nie sommer gegaan weer so vang nie. Wel, ek is weer blond en my man is baie bly. Hy verkies sy vrou as 'n blond. Sonja kon nie glo dat my hare eintlik nog in so goeie kondisie is nadat ek hierdie Color Before opgesit het en die kleur van my hare afgestrip het nie. So ek en sy is regtig verbaas oor hierdie produk en ek dink ek kan met alle eerlikheid sê, as jy jou hare gekleur het en jou hare het pik swart uitgekom of baie donker bruin en jy is in 'n toestand daaroor, kan jy regtig relax en diep asemhaal, jy kan vir jou so 'n boksie gaan kry. Dit werk regtig goed. My hare, julle kan sien, hier is nou highlights op hierdie hare. Sonja het vir my highlights ingesit en dan die hare tussenin het ons 'n ash brown opgesit. So, en wow, ek is regtig happy. Gewoonlik sal dit 2 of 3 keer by die salon vat om my hare weer nogal 'n mooi blond te kry. En Sonja kon nie glo nie, sy kon nie glo dat my hare is nie gebreek nie. Selfs as mens dit blou wyf, dan trek daar niks hare deur die lig of sulke weet gitters nie. Hier is actually nog hier en daar blink, dit so klein bietjie. So ek moet sê, ons is regtig verras gewees. So jy kan regtig hierdie produk probeer, maar ek moet nou net vir jou waarsku, onthou, dit gaan verseker nie 'n regte keer uitkom nie, jy moet voorbereid wees. As jy dit wil doen, sien maar jou hare, jy sit gewoonlik 'n spesifieke kleur op en jy het iets anders probeer en dit het totale flop uitgekom, dan moet jy maar sorg dat jy dan 'n boksie ligter bruin of wat ek al by die huis het, of klaar afspraak met jou haarkapper het en sê, okay, maar dit is wat ek wil doen, want jou hare gaan verseker 'n rooierige kleur uitkom. En selfs Sonja en Shani het ook gesê, hoorie mami, maar die rooi is nie eers 'n aardige rooi kleur nie, dit was amper die tipe van 'n strawberry blond of hierdie, ja, ek weet nou nie lekker nie, maar Donnie hou nie van rooi nie, so ek wil nie, ek sal selfs net highlights deur daai getrek het en ek dink dit sou mooi gelyk het, maar maar dit is nou die after, so ek is nou weer 'n blond. Obviously is daar hier en daar dalk nog 'n geelerige stukkie of 'n stukkie in my hare wat nou nog nie heeltemal reg is nie, maar sodra my eie kleur hare nou begin uitgroei, dan gaan dit daarom weer reg kom. So, ek dink Sonja wil weghardloop as ek vir haar sê, Sonja, ek het weer donker gegaan, help my, ek wil weer lig gaan. Maar ek en sy was regtig verbaas oor hoe goed hierdie produk gewerk het. Dit het vir haar soveel makliker gemaak en ek sal definitief aanbeveel, jy kan dit verseker probeer op jou hare. Dit stink net baie, maar thumbs up, ek dink dit het gewerk. En ja, en ek het, laat Sonja net my hare net weer vir my bietjie in styl sny. En joh, mens kan nie dink wat net 'n klein bietjie sny weer aan jou hele haarstyl doen en dan hoe jou hare voel en lê en lyk. So ja. Maar dit is dan dit is dan die after highlights en ash brown wat sy vir my opgesit het. En ek dink dit lyk mooi en my man is at least baie happy dat hy sy blonde kop terug het. So, dis al wat sal.